Dit is nuwe jaar 2022. Baie vir ons het voorneme wat ons graag wil doen in hierdie jaar. Gesond eet, gesond leef, oefen, fiksword. Dan herinner dit by aan 'n verhaal wat ek gelees het van 'n 'n ou man wat in die aand by die huis kom na 'n lang dag dan kla hy dat hy moeg is. Toe vra sy vriend vir hom: "Maar waarvan is jy moeg? Jy werk mos nie meer nie. Jy's 'n fikse man. Jy stap elke dag van jou lewe. Hierdie stap behoort jou nie moeg te maak nie." Toe sê die ou man: "Maar ek werk baie hard. Elke dag het ek twee valke wat ek moet oppas. Ek het twee hase wat ek moet dophou waar hulle heen hardloop. Ek het twee arende wat ek moet oppas. Ek kyk na 'n giftige slang. Ek het 'n leeu hom op te pas en ek het ook 'n ou siek man wat ek moet oppas. Sy vriend vra toe vir hom. Waar gebeur dit? Jy's dan afgetree en jy's hier in jou huis net in jou tuin en jy oefen 'n bietjie. Dit sê hy, die twee valke wat ek moet oppas is my twee oë wat ek die heel dag moet bewaak dat hulle net na die regte goed kyk en nie verkeerd kyk nie. Die twee haasies is my voete wat ek moet oppas dat hulle nie die verkeerde rigting instap nie, maar altyd op die regte pad stap. Die twee arende wat wil verskuier is my twee hande waarmee ek Elke dag moet worstel dat dit wat ek met my hande doen sal seën bring vir mense om my. En die giftige slang vra sê vriend. Hy sê die giftige slang is my tong. Ek moet hom oppas. Ek moet waak wat ek met my tong sê. En die leeu, hy sê die leeu is my gedagte wêreld, my denke, my emosies wat met my op loop jaag. En die siek ou man, hy sê dit is my liggaam wat ek moet oppas en versorg. Om fiks te wees vir harde werk. Nou skryf die apostel Paulus aan 'n jong man met die naam van Timoteus en hy leer hom om te preek en om goed te doen en dan sê hy van hierdie besondere woorde en ek lees dit vir jou in 1 Timoteus 4 vers 7 en 8. Luister wat sê die apostel Paulus? Mooi nie tyd verkwis met redenasies oor goddelose idees en ou vrou stories nie. Bestee jou tyd en energie daaraan om jouself te oefen tot geestelike fiksheid. Liggaamlike oefening het wel waarde, maar geestelike oefeninge is baie belangriker want dit hou die belofte in van beloning sowel in hierdie lewe as in die volgende lewe. Paulus sê Timoteus, jy moet fiks wees. Maar jy moet veral geeslik fiks wees. Die ou vertaling sê die liggaamlike oefening is van weinig nut. Dit het waarde, maar baie mense spandeer die meerderheid van hulle tyd om fiks te wees in hulle liggame gaan gimnasiums toe. Hulle gaan uh ry fiets, hulle hardloop, hulle doen al die verskillende oefeninge net om hulle liggame mooi en sterk te hou. Maar wat van die geestelike? Dis baie belangrik. Johannes die apostel skryf aan 'n ou ding met die naam van Gaius in uh 3 Johannes, die eerste vers. Hy skryf vir hom hierdie woorde en ek gaan dit vir jou lees. Hy sê: "Geliefde Ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Want ek was baie bly as daar bloeders kom en van jou wandel getuig soos jy in die waarheid wandel. Ek het geen groter blydskap as dit nie dat ek hoor dat my kinders in die waarheid wandel. Johannes skryf, hy sê Hoys, Ouderling, ek sien jy gaan na 'n spesifieke plek toe om jou fiks te kry. Jy gaan wandel in die waarheid. Die waarheid is die woord. Jy word geestelik fiks deur met die woord te wandel. Het jy daaraan gedink as iemand 'n mieliland het en hy gaan elke dag na sy mieliland toe. Wat sien hy in sy mieliland? Mielies. Hy sien hoe die mielies groei en later saad maak en later 'n kopstoot en uiteindelik sien hy die oes. As hy koring het, gaan hy na sy koringland toe en hy gaan loop tussen sy koring. En dan sien hy hoe die koring opgroei en 'n pypies maak, 'n aar stoot en uiteindelik is die aar ryp om geoes te word. Gaius wandel in die woord En dan sien hy wat die apostel Paulus vir Timoteus skryf. Hy sê Timoteus, oefen jou in geestelike fiksheid want daar's 'n belofte, daar's 'n oes vir hierdie lewe en die lewe wat voorlê. In hierdie jaar kom ek daag jou uit om saam met my 'n besluit te neem. Ons gaan geestelik fiks wees. Ons gaan in die woord wandel. Ons gaan ons oefen in die godsaligheid soos die ou vertaling van 1 Temotheus 4 vers 7 sê: Oefen jou in godsaligheid. Los die uh, uh, ou vrou stories en fabels en redenasies oor teologie. Lees die woord, leef die woord sodat dit vir almal om jou sigbaar sal wees. Soos wat as jy in 'n Emilieland loop, sien jy Emilies. As jy in 'n Koringland loop, sien jy Koring. As iemand in jou lewe instap, dan sien hulle jy, jy het geoefen in die woord en jou lewe dra die vrug wat die woord sê ons sal dra. Mag 2022 vir jou 'n goddelike geseënde, 'n fikse geestelike jaar wees. Amen.